Goeiemôre broers en susters, donderdagoggend 22 Julie, lekker koud daar buite, maar as ons so met mekaar saam kan wandel uit Gods woord, vertrou ons dat ons sommer van binne vuur warm sal word. Ons is steeds besig uit Markus hoofstuk 4 vanaf die 35ste vers en ons kan so maklik net soos die disippels geïntimideer word deur die groot stormwind wat ons van lees in vers 37. Daar staan en 'n groot stormwind het opgekom en die golwe het in die skuit geslaan sodat dit vol sou word. Partykeer moet ons dalk net eerlik genoeg wees om te sê ons is soms so verwonderd oor die grootheid van die storm, so versla, so omkant gevang deur die majestueuse grootheid van die storms in ons lewe, dat in ons eie gees ons net dood eenvoudig dink die storm is te groot en dat niks ons uit hierdie storm sou kon red nie. Geliefdes, en dan lees ons net 'n paar versies verder, dat die Here Jesus het die wind aangespreek en die see laat swyg. En dan baie mooi gestel in vers 39, en die wind het gaan lê, dat het 'n groot stilte gekom. 'N groot storm, maar wanneer die Here op die toneel verskyn, dan kom daar 'n groot stilte. Want Hy is magtig. Hy het die mag oor alle storms. Ook die storms in Suid-Afrika. Ook die storms in jou eie gees. Ook die storms. Want dikwels is die grootste storms mos nie dit wat die oog kan sien nie, maar dit wat hier in die hart en in die gees en in die emosies rondvoed. Ja, die Here Jesus maak ook daai storm stil. Ook die storm te midde van 'n pandemie, 'n derde vlaag. Miskien het een ek by 'n oop graf gestaan waar 'n gesin en 'n familie tot stilstand geruk is en die dood in al sy intensiteit, ja, groter as groot, 'n storm in ons gesin, familie, menswees, omgewing, kerk indra. Selfs daai storm kom spreek die Here aan. Mag dit dan in u gees, in my gees en in die hele land Suid-Afrika stil word. Mag die storms gaan lê. Mag die wind gehoorsaam wees. Want hy wat op storms loop en hy wat die storms stil maak tot stilte, hy is die lewende Here en God. En ons aanbid daardie Here in sy naam. God, ons hemelse Vader, die Here Jesus Christus en God, die Heilige Gees. Amen.